Kahakama Natuurreservaat, 'n droombestemming vir natuurliefhebbers. Hoe gaan 'n ou Afrikaanse liedjie wat sê as jy moeg word vir die lewe in die stad, né? Nee? Dan waarheen gaan jy dan? Dan gaan jy Kahakama Natuurreservaat toe. Van daai wandelpad soontoe, want dis 'n pragtige plek en vandag is Angeline Verster weer hier by ons in die ateljee om ons meer te vertel. Angeline, baie welkom. Baie dankie, Franswaan. Dis omtrent 'n bestemming om te detox, né? Nee? Absoluut. Meer en meer van ons smag daarna om weg te kom van die stad se gedruis en ons almal het af en toe 'n wegbreek nodig waar ons kan ontsnap, ontspan en kan herlaai. En slegs 3.5 ure se ry van Kaapstad, gaan jy Kahakama die weggesteekte bestemming kry, ideaal vir 'n digitale detox. Dit klink idillies, ek sê vir jou. Hoorie nou, dis deesdae 'n leksheid om weg te breek, nê? Nee, ek dink dis duur ook vir mense om dit te doen. Absoluut, maar digitale uitbranding is 'n realiteit. Ons is verknog aan ons slimfone en ons skootrekenaars. Dis waar. En by Kahakama het ons beperkte opvangs, slegs 15 kamers, kilometers en kilometers van fynbos, bergreekse, ongerepte, natuurskoon, ideaal waar jy jouself kan ontkoppel en herlaai. OK, so watse ontspanningsgeleenthede bied julle aan? Die natuurreservaat bied baie geleenthede vir ontspanning en elke gas is in beheer van hulle eie to-do-lysie. Sure. Van die ryk kulturele geskiedenis, die asemrowende landskap en dan die openlugaktiwiteite bied iets vir elkeen, of jy 7 of 70 jaar oud is. So hier is die stilte so dig dat het, dat jy jou eie asemhaling weer kan hoor en net kan wegbreek van alles en almal. Wow, nou as jy uitsien om jou eie asemhaling weer te hoor soos Angelina net vir ons vertel het en net bietjie 'n digitale breek wil neem, dan kan jy gerus 'n e-pos stuur met jou naam en kontakbesonderhede na groot@kahakama.co.za en dan kwalifiseer jy vir 'n 20% afslag. Doen dit sommer nou. Kahakama Natuurreservaat, 'n droombestemming vir natuurliefhebbers.